Hallo almal, in hierdie video gaan ek jou help met jou Junie eksamen voorbereiding. Ek gaan vraag 11 van die 2021 vraestel met jou bespreek. Teen die tyd verstaan jy nou dat Euklidiese meetkunde 'n derde van jou vraestel is. Die eerste gedeelte van hierdie vraag is 'n bewys, 'n stelling wat jy moet bewys. As jy probleme het hiermee, gaan kyk asseblief op my graad 11 playlist oor Euklidiese meetkunde. Daar behandel ek al die bewyse vir jou, die maklikste metodes hoe om hulle te bewys. Maar ek gaan ook hierdie bewys in hierdie video wys. Hier vind jy nou die res van die vraag. Weereens, pause die video, probeer gou die vraag self en dan gaan jy na my verduideliking toe. 11.1. In die diagram is koorde DE, EF en DF getrek in die sirkel met middelpunt O. KFC is 'n raaklyn aan die sirkel by F. Bewys die stelling dat DFK gelyk is aan hoek E. Reg, ons begin. Trek middellyn BF en verbind BD. Dis ons konstruksie. Dan kan ons sê dat hoek BFK is 90 grade en die rede is raaklyn loodreg radius. En ons kan dan ook sê dat DFK is 90 grade minus BFD. Verder is hoek FDB 90 grade en die rede hoek en halwe sirkel, want BF is 'n middellyn. Hoek B is dan 90 grade minus BFD en die rede is som van hoeke in 'n driehoek. Dus kan ons sê dat hoek DFK is gelyk aan hoek B. Maar hoek B is ook gelyk aan hoek E en die rede is hoeke in dieselfde segment is gelyk. Dus het ons die stelling bewys, DFK is gelyk aan hoek E. En dan waar is die punte? Die vier bewering en reding en ook die konstruksie. 11.2. In die diagram is PK 'n raaklyn aan die sirkel by K. Koord LS is verleng na P. N en M is punte op KP en SP onderskeidelik sodat MN ewewydig is aan SK. Koord KS en LN sny by T. Bewys met redes dat hoek K4 gelyk is aan hoek NML. K4 is gelyk aan hoek S1 en die rede is raaklyn koordstelling. Dan M2 plus hoek M3 is gelyk aan hoek S1 en die rede is ooreenkomstige hoeke gelyk, want MN is ewewydig aan KS. Dus veroorsaak dit dat hoek K4 is gelyk aan M2 plus M3 wat eintlik hoek NML is. En dan waar is jou vier punte? Is bewering rede, vier punte. Nommer B, bewys dat KLMN is 'n sikliese koordevierhoek. Nou ons het eintlik in die vorige som bewys dat hoek K4 is gelyk aan hoek NML. Dus is KLMN 'n sikliese koordevierhoek en die rede is, indien die buitehoek van 'n vierhoek gelyk is aan die teenoorgestelde binnehoek, dan is die vierhoek 'n koordevierhoek. Vir 1 punt. 11.2.2 Bewys met redes dat driehoek LKN gelykvormig is aan driehoek KSM. En onthou, as ons driehoeke gelykvormig bewys, dan moet ons drie hoeke gelykvormig bewys. Of drie hoeke gelyk bewys. Goed, hoek N3 is gelyk aan hoek M3. En die rede is hoeke in selfde segment, want ons het mos in die vorige vraag daardie KLMN as 'n sikliese koordevierhoek bewys. Ons kan ook sê dat hoek L1 is gelyk aan hoek M2 en die rede is hoeke in dieselfde segment. Ons kan sê dat L1 is gelyk aan hoek K2, verwisselende hoeke gelyk, want MN is ewewydig aan KS. Dus het ons nou al twee hoeke van twee driehoeke gelyk bewys. Daarom kan ons net aanneem dat NKL, die derde hoek in daardie driehoek, is gelyk aan MSK en die rede sal wees hoeke van 'n driehoek. Dus is driehoek LKN gelykvormig aan driehoek KSM en ons rede drie hoeke gelyk. En dan waar is die punte? Bewering rede, bewering rede, bewering rede, bewering rede, laaste een, bewering rede. Gegee, LK is 12 eenhede en 3KN is 4SM, bereken die lengte van KS. Nou, uit die vorige vraag weet ons mos nou dat daardie twee driehoeke is gelykvormig. Daarom kan ons sê die verhouding LK op KS is gelyk aan KN op SM is gelyk aan LN op KM, as gevolg van die gelykvormigheid. Maar ons wag nou 'n bietjie met daai ene vir nou en ons gaan net kyk na LK op KS en KN op SM. En die rede hoekom ons dit kan sê is omdat daardie twee driehoeke gelykvormig is. Maar ons probleem lê hier by KN op SM, want wat vir ons gegee is hierdie 3KN is 4SM. Ek gaan dit aan die regterkant gou verduidelik. So gegee 3KN is 4SM, kom ons skryf daai in die verhouding KN op SM. Dus gaan ek deel reg deur aan albei kante met SM en daardie kanselleer uit en hierdie kant deel ek die 3 weg. Deel met 'n 3, wat ek links doen, doen ek regs. En nou het ek die regte verhouding KN op SM, wat 4 op 3 is, wat ek dan in hierdie sommetjie kan gebruik. So terug aan die linkerkant, aan LK se waarde is 12 op KS en dan die verhouding KN op SM is mos 4 op 3, nou net uitgewerk, en ek vermenigvuldig alles oor kruis en ek kry dat KS is 9 eenhede. Waar is die punte? Die verhouding wat ek geskryf het, die rede, KN op SM se verhouding en finale antwoord. 4 punte. 11.2.4. Dit word vervolgens gegee dat NL gelyk is aan 16 eenhede, LS is 13 eenhede en KN is 8 eenhede. Bereken met redes die lengte van LT. Nou ja, kom ons vul die waardes in. NL is 16 eenhede. Dit beteken daai hele lengte daar is 16 eenhede. LS is 13 eenhede. Dit is daai gedeelte daar, 13 eenhede. En KN is 8 eenhede. Nou daarmee gaan ek nou werk. Bereken die lengte van LT. Nou vanuit die vorige som is dit mos gegee dat 4SM is 3KN. Nou is dit gegee dat KN 8 eenhede is, so jy vervang dit in en jy werk uit vir SM se lengte is 6 eenhede. Dit is hierdie enetjie daar. SM se lengte 6 eenhede. Nou goed, ons werk nou na LT toe. Nou wat gebeur? Stem jy saam? Hierdie is die graad 12 werk, waar ons het 'n stelling wat sê die lyn ewewydig aan een sy van 'n driehoek verdeel die ander twee sye in eweredige dele. En dit is nou presies wat daar gebeur met TS. Daarom kan ons sê dat LT oor NL is gelyk aan LS op ML. En die rede hoekom ons dit kan sê is die stelling, lyn ewewydig een sy van 'n driehoek. En nou vervang ons net die waardes in. LT is wat ons wil bereken. NL is gegee dat dit 16 is. LS is 13 gegee. En dan ML, moet jy net oppas, ML is hier die 13 plus 6 wat 19 is. En dan gaan jy oor kruis vermenigvuldig en jy kry LT is 10,95. En dan, waar is die punte? Die punte is SM se waarde, die verhouding, die stelling, met ander woorde die rede en dan LT se waarde. Baie dankie dat jy na my video's gekyk het. Ek heg weer vir jou die graad 11 en 12 Euklidiese meetkunde playlists aan op hierdie video. En onthou, ek het die hele syllabus vir jou voorberei, gaan soek maar net daar op my kanaal. Groetnis van my, Juffrou Pythagoras, en baie sterkte met jou eksamen.